All right, boys, this is our second to last fight. We've had a few good fights up until now, so let's keep it that way. Mario, ek weet dis die eerste keer wat jy beklei en hierdie is 'n nuwe ding vir jou, so just keep it clean. En dan ook op die calls, as ons sê los dit. Ek is nie bang om julle ouens te bliksem nie. Okay, so. Ons soek 'n mooi skoon fight. President Steyn Manoa 2025. Is ons reg vir die boerseun en die Griekse god? Ja, hy is terug hier so by Helgaard en Pieter. Dit is die 6de geveg, dis die voorlaaste geveg voor daar die heel groot Ollie Leroux teen James Dalton. Is Dirk Vermeulen teen Mario Augusti op hierdie stadium. 97 kg Dirk wat hy ingeweeg het en Mario so 'n bietjie van 'n gewigsvoordeel van 17 kg meer. Hy's op 114 kg. Maar onmiddellik is dit Dirk Vermeulen wat inklim met 'n linker en 'n regter. Dit is Augusti wat so 'n bietjie vir hom vasloop daar in 'n paar hakkoue. Hierdie is 'n willige geveg. Augusti wat al twee manne wat nou so probeer skerm en dan se twee vinnige houe wat val van Augusti af. Dirk Vermeulen hou vir hom dop. Hy's in baie goeie kondisie. Hy word nou daar getref met 'n regter. Augusti wat vir hom so 'n bietjie 2 tree terug gesit het. Augusti wat self ook sy gewig so 'n bietjie gebruik in hierdie stadium. Pieter, en dit voel of hier so 'n gewoel tussen die skare is of hier iets gaan gebeur ook. Ja, dan noem hulle self die Griekse god teen die boerseun. En dit is Augusti wat so 'n bietjie terug beweeg. Hou daar die linkerarm ver uit. En die lengtevoordeel en armlengte, daar word dit plat geslaan. Augusti wat vir Vermeulen plat slaan met 'n linker haakhou wat van getref het. Die bene wat so 'n bietjie in hierdie stadium as ek sê wobbly kan wees. Hy staan nou 10 tellings moet gegee word, 8 tellings en nou is hy reg. Sandor Potgieter is die skeieregter in hier staan, Augusti wat vorentoe kom nou. Gaan hy hierdie geveg nou beëindig met 'n linker haakhou. Hy wag vir haar die regter. Vermeulen wat 'n bietjie terug beweeg, maar Vermeulen se verdediging wat nie goed is nie. Hy is heeltemal oop in hierdie stadium. So 'n paar pikhoutjies nou. Eers na die lyf toe. Druk so 'n bietjie vir Augusti terug. En dan kom Augusti weer met daai haakhoue hier van die kant af. Hy druk vir Vermeulen vas. Maar Vermeulen wat vir hom terugdruk. En die skeieregter Sandor Potgieter wat vir hulle sê, "Manne, terug na jou hoekie toe." Boks voort. Augusti wat weer terug beweeg. Met 'n harde linkerhou hierso teen die oor van Vermeulen. Dis die eerste ronde wat verby is. Definitief Augusti wat met daardie haakhou het hy seer gemaak. Ja nee Pieter, hy het hom regtig soos jy hom sê, hy het hom eintlik gefloor daarso. Maar hy het weer harder gekom, maar die tweede ronde en Augusti definitief hierso die wenner die eerste ronde. As ek so kyk na die manne, lyk Augusti vir my so klein bietjie moeg daar so in daai hoek, maar ons sien uit na hierdie volgende tweede ronde. Ek dink die manne gaan mekaar wiks. Ek sien Sandor Potgieter wat hier verduidelik na die afrigters toe. Hy sê dan met 'n breë glimlag. Hy wys ook dit was 'n baie harde hou daai. Nou is dit die tweede ronde wat gaan begin. Vermeulen wat stadig uit die blokke uitkom. En Mario Augusti aan die oorkant 'n bietjie 'n sluk water so vir oulaas gevat het. En hulle is gereed, die fluitjie blaas, helpers uit die kruit uit. En hulle groet mekaar en dan gaan hulle. Dis die tweede ronde wat begin. Gaan hierdie geveg 3 rondes kan deurgaan. Maar 'n harde hou van Vermeulen teen die gesig. Vermeulen word weer getref deur 'n harde hou, 'n haakhou van Augusti. Hy soek hulle so van die kant af. Hy kyk sy man baie en sy opponent baie mooi uit. Hy wil so 'n bietjie vorentoe beweeg. Eers een in die maag. Nou is die manne baie rustig. En dan kom die haakhou weer van Augusti. Weet nie of die fiksheid gaan hou nie. Vermeulen word nou hier so. Vermeulen is uit op sy voete. Hy's uit op sy voete en hy word plat geslaan. Hy word plat geslaan aan die oorkant. Hy gaan nie opkom nie. Hy word uitgetel. Vermeulen wat stadig maar seker opkom. Hy vee sy hande hier teen die broek af. Wat sê
Sandor Potgieter, die skeieregter, gaan hy gereed wees om voort te gaan met sy geveg? Hy wys, ja, hulle kan voortgaan, maar Vermeulen is in moeilikheid. Augustus, op hierdie stadium, is hy definitief een oor. Vermeulen staan gereed, hy is weer reg om te boks. Augustus lyk baie moeg. Hy was uit op sy voete gewees, Vermeulen. Weer hy hardkou. Om die uitklop te plan, nee. Hy wag. Ja, hy wag vir hom, hy staan stadig en kyk dat Vermeulen nader kom en dan klits hy hom vir hom daar met die regter. Hy wag vir hy hakhou, dan kom hy weer met die linkerkant hierdie keer. Hy is uit op sy voete. Vermeulen gaan nie in hierdie ronde hou nie, sy bene is regtig nou baie wankelrig. Die skeieregter gaan waarskynlik hierso toetree. Ons is in die middel van die tweede ronde, maar hier kom 'n baie harde hou van Vermeulen. Vermeulen sien sy kans. Die manne slaan mekaar nou so 'n bietjie meer straatgeveg nou. Ja. Die manne is moeg. Die manne is moeg. Ja, is die tweede ronde wat verby is. Word aan hulle hoeke toe gestuur. Ek moet sê Vermeulen sy bene is baie wankelrig. Sy afrigter wat vir hom sê, my maat, nou moet jy vasbyt. Augustus kry ook 'n stoel aan die oorkant. Hy is baie moeg. Hoorie Pieter, maar dit sal lyk die ref moes hulle draai na hulle verskillende hoeke toe. Dit kon na die verskillende hoeke toe geloop. Die ou wat val, en dan is hulle nie heeltemal seker na watter hoek toe hulle moet stap nie. En die handdoek word hier so geswaai en gewaai om so 'n bietjie verkoeling te bring, as ek dit so kan noem. Maar al twee is baie moeg. Daar blaas die vletjie. Skeieregter sê helpers uit die kring uit. Kom ons kyk of hulle hierdie derde ronde gaan deurgaan. Die coach wat nog so vir oulaas hier so vir Vermeulen sê, hou net jou hande in die lug. Die manne al swaar asem. Derde ronde gaan begin. Hoe lank gaan hy duur? Hoeveel sekondes gaan hy duur? Vermeulen lyk sommer skielik of hy 'n tweede asem het, maar daar word hy hard getref as op sy kennebak. Dan kom hy weer met 'n hou, maar hy beweeg nog steeds vorentoe. Augustus wag vir hy hou. Augustus wag vir hy opening. Dan kom hy hakhou. Vermeulen stap in hom in. Dan kom hy nou. Sy regter wat weer tref. Vermeulen loop vorentoe. Gaan hy probeer om hier 'n hakhou in te kry. Daar's ene in die middel van die maag, op die krop. Augustus is 'n baie geduldige bokser. Ja. Daar's 'n ou wat nou baie hard getref het en laag ook. Potgieter, die skeieregter wat vir hulle uitmekaar het al daarso. Maar Augustus sê hy is bietjie laag geslaan. Die skeieregter sê nee, gaan voort, jy moet boks. Nou het Vermeulen 'n kans. Gaan hy dit gebruik? Dis 'n harde hou van Augustus wat teen Vermeulen se kennis. Vermeulen beweeg terug na agter toe. Nou beweeg hy vorentoe. Augustus, min houe wat nou val. Een wat nou val kan dalk die uitklop hou wees. Daar is hy nou in die moeilikheid is Augustus. En dan val hy. Die handdoek word ingegooi. Mario Augustus wat hierdie geveg dan wen. Met 'n uitklop hou in die laaste ronde, in die derde ronde. Die geveg word beëindig, die handdoek is ingegooi. Ja, tegniese uitklop hou. Sien 'n hele klompie van die afrigters wat nou nader staan en sê, manne, kom na julle neutrale hoek toe, ons gaan nou die wenner aanwys. Ja, Gert, 'n onortodokse geveg. Absoluut, en die skare is op hulle voete, maar dis alles oor om dit te geniet. En so wat jy sê, ek dink hierdie twee boksers het die hele kruit vol geloop en mekaar lekker getimmer en na die verkeerde hoeke toe geloop, maar 'n aanskoulike geveg gewees. Ek sal amper sê, jy weet, as hulle mekaar nou buite moet raakloop, dan gaan hulle groot vriende wees, maar nie weer hierso in 'n kruit nie. Nee, dit gelyk in 'n stadion of as hulle net nog 'n bietjie asem kon gehad het, dat hulle tog daar uitklop hou kon plan. Ja, nee, definitief, dit stadig klink soos daai al hoe stadiger asemhaal. Die geveg is dan einde. Sluit by ons aan so binnekort, dan is dit die grootte. Ollie Leroux wat gaan boks teen James Delton. James Delton, hy's in die rooi hoek vanaand. James the Bullet Delton, 98,3 kg wat hy ingeweeg het, teen Ollie Leroux wat ingeweeg het teen 112,4 kg.
En beide van hulle Springbok rugby spelers, James Dalton wat in 1995 die wêreldbeker omhoog gehou het, waar hy geskort was vir daai laaste paar wedstryde, en dan Ollie Leroux wat ook sy buiging gemaak het vir die Springbokke en hele klompie, ook 'n baie goeie waterpolo speler. Die wenner word aangekondig hierso, dis Mario Augusti wat dan met 'n tegniese 1 minuut 26 sekondes in die laaste ronde. So binnekort is ons weer terug. Alright guys, ons sal nou terug wees. Nog 'n ronde van 'n bietjie tydens waar weer weesgesoek kom tussen Steyn en ons is terug vir die groot hele finale waarvoor almal wag.